Sneeuwwitjie en Rosie Rooi. Een arme weduwee het eensaam in 'n huitjie gewoon. En voor haar huitjie was daar 'n tuin waarin 2 roosbome gestaan het. Een het wit rose gedra en 'n ander rooi rose. Sy het 2 dogtertjies gehad wat baie soos die 2 roosbome was. Die een se naam was Sneeuwwitjie en die ander sin was Rosie Rooi. Hulle was so lief en soet, so vlugtig en fliks, soos geen ander kinders op aarde nie. Sneeuwwitjie was net meer van 'n dametjie as Rosie Rooi. Rosie Rooi het graag in die veld rondgehuppel, blomme gesoek en voeltjies gevang. Oh, I know this. Sneeuwwitjie het weer liewer tuis by haar ma gesit en haar met die huiswerk gehelp of vir haar voorgelees as daar niks anders was om te doen nie. Die 2 kinders was so lief vir mekaar dat hulle altyd hande vasgehou het wanneer hulle saam uitgegaan het. En as Sneeuwwitjie sê, ons sal nooit vir mekaar weggaan nie, antwoord Rooi Rosie. Nooit, solank ons lewe nie. En dan het hul ma bygevoeg, wat die een het, moet sy met die ander deel. Hulle het baie keer alleen in die bos gaan stap en bessies versamel, en nooit het 'n dier hulle kwaad aangedoen nie. Maar mak nader gekom. Die hasie het 'n koolblaar uit hul hande geëet en die wildsbokkie het langs hulle gewy. Die takbok het vrolik by hulle verbygespring en die voëls het op die takke bly sit en sing. Geen ongeluk het hulle oorgekom nie. As hulle te laat in die woud gebly het en dit donker geword het, het hulle langs mekaar op die mos gaan lê en aan die geslaap totdat dit oggend was. Hulle ma het dit geweet en het haar glad nie oor hulle bekommer nie. Toe hulle een keer weer in die woud oornag het en die oggendlig hulle wakker gemaak het, sien hulle 'n pragtige kind in wit, glinsterende kleed naby hulle sit. Hy staan op en kyk hulle vriendelik aan, maar sê niks en stap die woud in. En toe hulle omkyk, sien hulle dat hulle baie naby aan die afgrond geslaap het. What's that? Afgrond is amper soos 'n klif. En sekerlik daar sou afgeval het as hulle in die donker nog 'n paar tree verder gestap het. Hulle ma het daarna gesê dit was 'n sekere engel wat soet kinders bewaak. No, what? Dis 'n engeltjie wat seker maak dat die kinders nie afval nie. Omdat hulle soet is, het hulle 'n engeltjie. Sneeuwwitjie en Rosie Rooi het hul ma se huitjie so mooi skoon gehou dat dit 'n plesier was. In die somer het Rosie Rooi altyd die huis aan die kant gemaak en vir haar ma 'n ryker blomme voor die bed neergesit voordat sy wakker word. Daarin was 'n roos van elke roosboom. In die winter het Sneeuwwitjie altyd soggens die vuur aangesteek en die ketel oor die es gehang. Die ketel was van koper, maar het soos goud geblink. So skoon was dit geskuur. Saans wanneer die sneeuvlokkies val, het hulle ma gesê, gaan grendel gou die deur, Sneeuwwitjie, en dan gaan sit ons voor die vuurherd. En hulle ma neem haar bril en lees uit 'n groot boek voor, terwyl die 2 meisietjies gespanne luister. Langs hulle lê 'n lammetjie op die vloer, en agter hom sit 'n wit duifie op 'n stok met sy kop onder sy vlekkie ingesteek. Een aand toe hulle so gesellig saam sit, klop iemand aan die deur. Hulle ma sê, maak oop, Rosie Rooi, dis seker 'n swerwer wat onderdak soek. No, what's that? 'n Swerwer is iemand wat rondloop. Oh, yeah. Rosie Rooi gaan trek die grendel oop
en dink dit is seker 'n arm man, maar dit is nie. Dit is 'n beer wat sy groot swart kop deur die deur insteek. Rosierooi skree hard en spring terug. Die lammetjie blaar en die duifie fladder op en Sneeuwwitjie gaan agter haar ma se bed wegkruip. Maar toe begin die beer praat en sê: Moenie bang wees nie. Ek sal julle nie kwaad aandoen nie. Ek is half verklein en ek wil net 'n bietjie by julle warm maak. Jou arme beer, sê hul ma. Kom, lê hier voor die vuur en pas tog net op dat jy nie jou pels verbrand nie. Toe roep sy: Sneeuwwitjie, Rosierooi, kom maar hier. Die beer sal julle niks maak nie. Hy bedoel goed. Toe kom hulle albei uit en na rukkie kom die lammetjie en die duifie ook nader. En hulle is niks bang nie.